Hallo almal, baie welkom by nog 'n kombuiskuier. Ek is Carly Fourie en ek skakel in by NG Valleise Gemeente. En die vrou waaroor ek vandag gaan praat is Phoebe, wat genoem word in Romeine 16 in 'n groeteboodskap. Nou voordat ons saam oor Phoebe gaan gesels, kom ons neem eers 'n oomblik van stilte. Die gedeelte waarin Phoebe genoem word is in die groeteboodskap in Romeine 16 vers 1 en 2. En die teksgedeelte sê: Ek beveel ons suster Phoebe wat 'n dienaar is in die gemeente in Kensrea by julle aan. Ontvang haar soos dit mense wat in die Here glo betaam en staan haar by in enige saak waarin sy julle hulp nodig kry. Want sy was vir baie en ook vir my tot steun. En dit is nou die teksgedeelte waarin Phoebe genoem word. Nou ek wil voordat ons fokus op Phoebe, eers 'n bietjie agtergrond gee oor Paulus wat die skrywer is van 'n klomp Nuwe Testamentiese boeke en ook van hierdie boek in die Romeine. Nou, ek het tot die slotsom gekom dat Paulus glad nie teen vroue was soos baie van ons dink nie. Sy teologie in teendeel het die hele kulturele diskurs van daardie tyd uitgedaag. En daarom kan ons lees van soveel vroue wat deel was van Paulus se bediening in 'n tyd waar vroue eintlik nie veel waarde gehad het nie. Paulus en die mans van Korinthe het op 'n tyd baie spanning ervaar as gevolg van Paulus se kulturele non-conformity. Hy was nie bereid om toe te gee aan die kulturele norme van daardie tyd nie. Om God te beskryf het as die hoof van die huishouding, het alle kultuurvoorkeure van daardie tyd uitgedaag. Huishoudings waar mans die hoofde was en waar daar 'n hiërargiese rang was, het Paulus se teologie die weg gebaan vir alle mense. Hy het die weg gebaan vir verskeie ouderdomme, vir rasse, vir verskillende bloedlyne om mekaar se broers en susters op die einde van die dag te kan wees. En dit was heeltemal nie soos ons die beeld van die Bybel kry nie. Die beeld van daardie tyd nie. En Paulus het regtig dit uitgedaag met sy teologie. Nou die Romeinse Ryk was die ideale bedieningsveld vir Paulus gewees, omdat dit makliker was om godsdiensgroepe daar te organiseer, want dit was wette gewees, maar tog het Paulus ook volgens ons wete nog nooit die gemeente in die Romeine besoek nie. En daarom skryf hy seker sy heel beste teologie in hierdie Romeine boek en stuur hy evangeliewerkers namens hom om hierdie gemeente te bedien, omdat hy nog nie daar was nie. Nou in die Romeinse Ryk was vroue vry om leiersposisies te kon beklee, solank dit binne haar huis gebeur het en nie met politiek ingemeng het nie, was dit wettig gewees. Daarom het Paulus van vroue gebruik gemaak in die Romeinse Ryk. Nie net kon 'n vrou 'n huisgodsdienst in die Romeinse Ryk aan die gang hou nie, sy kon ook eer ontvang het. En dit is ook 'n baie merkwaardige verskynsel in daardie era.
In die Korintiese omgeving was daar een vrouw met die naam Junia Theodora, wat deur die Romeinse Rijk erkenning ontvang het vir alles wat sy doen en vir die werk wat sy verrig het vanuit haar huis uit. En vir die mense en die reisigers wat sy ontvang het en gehelp het. En die demos van Telmessos het vir haar hierdie ere erkenning gegee vir dit wat sy vir die Rijk doen. Nou, vrouwe in die Romeine Rijk het ook in hierdie era toegang gehad tot geld, wat ook een buitengewone verskynsel vir daardie tyd was. En daarom kon een vrou ook, as dit in haar vermoë was, kon sy 'n inkomste verdien het. Nou, die samekoms in 'n huis was 'n oikos genoem. Maar Paulus verwys na hierdie samekomste as iets heeltemal meer. Hy verwys na dit as 'n ekklesia. Vir hom is dit dus nie net 'n klein samekoms nie, dit is nie los nie, maar dit word vir hom as 'n geloofsgemeenskap beskou. Phoebe, van wie ons gelees het, werk onder Paulus as 'n diakonos, 'n diaken en 'n prostatus, 'n helper. Sy het as 'n evangeliewerker gewerk. Waardig genoeg dat sy nie net gebruik was nie, want daar was baie vroue gewees wat as patrons gewerk het. Dit was basies vroue gewees wat 'n medewerker was, wat 'n klomp goed oorsien het en wat die mag gehad het om selfs in beheer te wees van sekere goeders, maar wat haar spesiaal gemaak het en wat haar dan, ek dink, baie keer gemaak het dat hulle van haar gebruik kon maak, is dat sy iemand was wat genoeg geld gehad het om 'n hele bediening te kon befonds. En dit was nie in Phoebe se geval so nie. Sy was waardig genoeg gewees vir dit wat sy geweet het, vir die moed wat sy gehad het en vir haar bereidwilligheid om diensbaar te wees en om mense te help. En sy was waardig genoeg vir die geloof wat sy gehad het. En dit is nogal merkwaardig dat Paulus vir die mense vra om haar te help en haar by te staan vir alles wat sy gaan doen. Want Paulus gee ook nie net hierdie vraag om haar te help nie, hy gee ook hierdie hele aanbeveling dat sy alreeds haarself in kenstree bewys het. So sy is nie net hierdie enige type vrou nie, sy het ook alreeds haarself bewys. En daarom stuur hy haar tussen hulle in en vra vir hulle help haar, want sy gaan diensbaar wees. Sy is nie hier om net die geloofsgemeenskap te kom mynteen nie. Sy is hier om die voetwerk te doen, om die omgeewerk te doen, om self te kom bedien. So daardeur word Phoebe 'n lopende voorbeeld vir hierdie klomp gelowige mense in die Romeine omgewing. So ek dink ons kan nog baie oor Phoebe sê. Vertel oor hoe daar beweer word dat sy die een was wat die Romeine brief aan hierdie gemeente kom gee het. Ons kan sien hoe belangrik haar aankoms is dat het saam met die hele slotsom van die Romeine brief geskryf is. Maar dit wat ek en jy, wat ons as vroue kan saamvat, wat ons by Phoebe kan leer, is dat geloof net eenvoudig geleef word. Dat ons nie bang hoef te wees vir al die afgepratery, vir al die afgekrakery, vir al die speed bumps wat op ons pad is nie. Maar alles gaan oor die Here. As ons oë op die Here kan fokus, op ons geloof, op ons verhouding met ons Skepper, dan kan ons begryp dat ons geloof vir ons genoeg is. So mag jy soos Phoebe 'n lopende voorbeeld word, wat diensbaar is, wat help sonder om te twyfel, wat 'n sterk vrou is met moed, met geloof en met hoop. Met hierdie wonderlike gedagte, kom ons word vir 'n oomblik stil
en ons sluit ons oë en bid saam. Almagtige en teenwoordige Heer, ons Skepper, Verlosser en Trooster. Heere, dankie dat ons met die wete kan leef dat U by Phoebe was in 'n moeilike tyd soos daardie. Dat U sterk vrouens alreeds in daardie tyd geskep het en dat U nog altyd by elke vrou oor alle eeue was. Heere, dat U vir ons die moed en die gees gegee het om ons deur al hierdie moeilike paaie te vat. Heere, dankie dat ons soveel vroue voorbeelde in die Bybel het by wie ons kan leer. Heere, mag ons werklik sonder ophou met blindelingse geloof net diensbaar wees. U hande en voete wees wat bereid is om enige iets vir U te doen. Heere, dankie dat ons vandag saam kon kuier weer eens om 'n tafel met 'n vrou soos hierdie. Dankie Here vir ons vrou wees. Dankie vir ons sterk wees en dankie vir U nabyheid. Here, ons bid dit met vrede in ons harte vandag. Amen. Baie dankie dat julle vandag saam gekuier het en baie dankie dat ons oor sterk vroue en met mekaar hieroor kan gesels. Tot ziens.